Okay. Sê vir my. Wat ek gaan probeer is sit hom in eerste rig. Vierde persent traction control. En dan net stadig uit die sagte sand uit probeer kry. Jy moet my stop as hy begin grou. En ek nie beweeg. En dan kyk ek wat gebeur. Ok, as iemand gehoor het of nie gehoor het nie, Johan gaan die traction control 40% stel, want hy grou baie diep in, vinnig in, dalk help dit. Ons experiment... As dit nie help nie, dan weet ons. Ons experimenteer om ons, en as dit nie werk nie, dan weet ons dit werk nie. Right, go for it. Maar nie te veel refs nie, nee, jy wil hom eintlik nie laat uitsnij nie. Hy grou. Hy is so los. Jy moet bietjie met die voete ook stoot, nee, maar nie alles vir die arme voet nie. Wag, ek gaan help trek. Okay. Een, twee, maak sy, Johan, ek stoot jou nie, ek stoot die voet, hoor. Ja. Gaan ek bietjie eers weg, hoor. Ja. Moet nie my vol sand spat, nee. Dit werk. Dit lyk vir my of dit kan werk. Is jy nog op 40%? Nee. Oh. Nee, hy is nie op 40% nie. Dit lyk vir my, dit het in daar applikasie nie gewerk nie. Maar die man kan nie alleen in die koelte sit nie. Mag daar. Ek wil ook daar kom. Kom ons kyk. Jesse, ek gaan niks regkry met ABS en al die stories. As hy, het lyk nou besig, ek nie, kom ek! Weer in die zon staan.